Hallo maats. Vandag leer ons van Josef. Dit is Josef. Hy verstaan wat mense se drome beteken. Hy het baie broers, maar hy is sy pa se gunsteling seun. Josef se pa gee vir hom 'n pragtige, veelkleurige jas. Dit maak sy broers so kwaad dat hulle hom in 'n put gooi. Daarna verkoop hulle hom as 'n slaaf aan die Egiptenare. Jakob is baie hartseer dat sy seun weg is. Josef droom wyse drome in Egipte en help baie belangrike mense om hulle drome te verstaan. Hy help selfs die koning. Hy help die Egiptenare om hulle store vol kos te maak voordat 'n groot hongersnood kom. Josef se gawe help hom om 'n baie ryk en baie belangrike leier te word. Na baie jare kom Josef se familie na Egipte toe, want hulle soek kos. Hulle weet nie dat dit Josef is wat met hulle praat nie. Hy help hulle en vertel vir hulle wie hy is. Sy pappa is so bly. Josef vergewe sy broers en almal vier saam. Kom ons kyk na hierdie woorde. Josef, droom, broers, jas, kwaad, put, hartseer, koning, kos, vergewe. Bye maats, kom kuier weer hier by ons in Ligland.